Goedemiddag. Hoe lekker is dit? Dat ons hier op een vrijdagmiddag een gesprek kan hebben. Ik praat nonsens, het is niet een gesprek, het is een eenrichtinge gesprek. Maar baie dankie dat jullie belangstel in skoolgereedheid. En dat ons vanmiddag so klein beetje kan saamkuier oor iets wat voor mij ontzettend na in die hart lê. Want skoolgereedheid is een snaakse concept. En partij mensen denken dit betekent om te kan lees en skryf voor je graad 1 toe gaan. Dit partij mensen denken dit betekent. Een kind moet een hele rits activiteiten kan doen. Partij mensen denk dit is om een sekere klomp vaardighede te ontwikkelen. En bij die mind, by skoolgereedheid bij Mind Moves, dat is eindelijk een Engelse naam, School Readiness at Mind Moves, sê ons, een kind is een hele wese. Een kind is nie net een brein nie. En daarom is skoolgereedheid nie net een cognitieve ding. Ons gaan oor die kind praat in termen van die bouw van een huis. So dit beteken, een kind ontwikkel, en een kind sy brein ontwikkel, kind in totaliteit ook, een brein is net deel van een kind, een kind ontwikkel net soos wat een mens een huis sal bou. So daar is een fondatie, daar is mure, daar is vensters en daar is een dak. En hulle moet in volgorde ontwikkel, so dat een kind later aan, wanneer hulle so 6 en 'n bietjie jaar oud is, skoolgereed kan wees, zodat hulle hier van die voor weet, hier zoals ons in die kleuterskool is, is ons altijd die jaar waarin jy 6 word, dat jy in graad R is. Ja, jy kan 5 word in graad R en 6 in graad 1, maar ek verstaan glad nie hoekom hulle mens te doen. Want wanneer een kind graad 1 toe gaan, sê jy eindelijk vaarwel aan kleinkind die tyd. Want dan begin skoolwerk en alle erns, en die werk is baie. So ons wil graag hê, as een kind in graad R is, is een kind 6 jaar oud. En wanneer hy graad 1 is, dan word hy 7 jaar oud. Want dan beteken dit, 'n kind het 6 jaar tyd gehad om skoolgereed te word. So skoolgereed beteken, ek is gereed om te spring van voorskoolse leer, wat baie speelonderwys is, wat baie konkreet is, na abstrakte leer of simboliese leer. En wanneer ons graad 1 toe gaan, gaan dit oor die simbole van 'n taal. Dit beteken, die letters, die gesyfers, punte, kommas, is gelijk aan plus, minus, simbole van taal, is baie abstract. En daar so 6,5 jaar proses nodig vir 'n kind om gereed te wees op 4 vlakke vir skoolgereedheid. Skoolgereedheid is nie net, dit gaan nie net oor denke nie. Skoolgereedheid gaan oor gereed wees op 'n fysiese vlak, lyfie vlak, gereed te wees op 'n emosionele vlak, gereed te wees op 'n sosiale vlak en op 'n kognitiewe vlak. So kom ons begin onder en ons bou hierdie kindse ontwikkeling van die fondasie af, van onder af op. So, as ons kyk na fisiese ontwikkeling, fisiese ontwikkeling beteken, dit is soos die fondasie van 'n huis. En as jylle na hierdie prentjie kyk, dan sal jy sien na onder langs die lyfie, is daar 'n platform, dis die vloer. As jy al ooit een huis gebouw het, weet jy, die vloer lê nie bo op die grond. As dit so is, dan gaan jou huis lekker gly, as daar baie reën is. So, een vloer word altyd, of die fondasie van die huis, word altyd ingegrauw. En as ons huis bou, wil ons so graag mooi ligte, mooi teels, mooi goed vir die badkamers, nie kombuise en deurhandvatsels. Maar baie geld gaan in die fondasie. Want, en ons sien dit nie, so mens voel altyd, kan ons nie bykie minder geld daar spandeer en dit gaan spandeer ander plek in die manier, die fondasie, bepaal die struktuur en bepaal die stabiliteit van die rest van die gebouw. En met 'n kind is dit precies dieselfde ding. Met ander woorde, 'n kind, sy fisiese ontwikkeling is die fondasie waarop alle ander ontwikkeling voortbou. En as ons praat van fysische ontwikkeling, ja, ons praat grootmotories, ja, ons praat van fijnmotoriese ontwikkeling, ons praat oor iets wat voor dit kom. So, die iets wat voor dit kom, is die pilaar aan die linkerkant, die pilaar wat so lyk of hy aan die achterkant van die huis is. Die pilaar verteenwoordig sensoriese ontwikkeling. Maar die brein is 'n wonderlike ding, maar die brein is 100% weerloos. Hy is 100% afhankelijk van inligting van die sintuie om die brein vol kennis en sensasies te maak
waarmee jy later aan waaroor jy later woordeskat ontwikkel, sodat jy kognitief ook kan ontwikkel. So sensoriese ontwikkeling is primair tot kognitieve ontwikkeling of skoolgereedheid op die ou einde. En dit begin nie in graad R nie. Skoolgereedheid begin eintlik voor konsepsie. Ons gaan nou nie vandag daar begin nie. Vandag gaan ons hier wees tot môre oggend. Ons gaan vandag praat oor graad R vooral, maar ons net gou 'n bietjie terug hardloop, want fisiese ontwikkeling, die sensitiefste tyd, of die in 'n mens se ontwikkeling, totale ontwikkeling, sê sensitiefste tyd, beteken nie die enigste tyd nie, maar dit is die tyd wanneer 'n kind fisies en die fisiese brein die heel meeste groei, is tussen konsepsie en 14 maande na geboorte, as die babietjie volterm was. As die babietjie premgebore is, so 'n bietjie langer as 14 maande na geboorte. So fisiese ontwikkeling is die fondasie en dit, as ons dink aan 'n baba, is dit die tydperk wanneer hulle sensories soveel goed moet beleef. En hulle, wat doen hulle? Hulle beleef en wat maak hulle? Hulle beweeg. So daai sensoriese ontwikkeling vind in 'n baie spesifieke volgorde plaas. En dis belangrik, want dit is die brein bou op 'n baie spesifieke hiërargiese manier, die een sintuig bo op die ander een, sodat 'n kind nie sensories is. Wat beteken sensories? Sensories is 'n baie vreemde woord. As mense sê my kind is sensories, dan wil ek hulle sê, ag, maar jy is gelukkig, jou kind moet sensories wees, want as mens sensories is, beteken dit jy is bewus van sensasies wat in jou lyfie inkom deur jou sintuie en jou brein heerlik wakker maak. En daai sensasies laat 'n mens beweeg. En dis hoekom voorskoolse juffrouens en grondslagfase so graag praat van sensories motoriese ontwikkeling. Wat beteken dit? Die sintuie moet ontwikkel, maar die spiere moet ook ontwikkel. Maar kom ons praat gou eers net van sintuie. Weet jy, net na konsepsie begin 'n babietjie se vel ontwikkel. En dit is wat vir ons wys, en neurowetenskap wys ons baie baie spesifiek, wat is die volgorde van sintuiglike ontwikkeling? Want daai babietjie voel in utero, nie emosioneel voel nie, maar voel met die vel. Want mamma se baarmoeder raak die hele tyd aan daai babietjie en dit is daai stimulasie van die vel wat die brein wakker maak. Julle weet in grendeltyd op die oomblik, as 'n mens nie genoeg of gereeld drukkies kry nie, hoe afgeskep voel 'n mens? En as jy dalk 'n jong juffrou is wat op jou eie bly en wat nie by die kleintjies is nie, 'n mens vel raak honger vir daai kontak wat ons met die klein goed het op 'n gereelde basis, want ons dit is primêr tot 'n mens se emosionele welstand is om aanraking te kan hanteer. Dit moet vir jou lekker wees. So ons kan op 'n ander keer baie daaroor praat dat baie kinders se velle nie intelligent reageer nie. Hulle raak oorsensitief of ondersensitief. Maar dis nie vir vandag nie. Vandag praat ons oor die volgorde van sintuiglike ontwikkeling wat lei tot skoolgereedheid. En ons sê dit begin voor 14 maande. Dit is eers die ontwikkeling van die vel, dan die vestibulaire stelsel wat te doen het met die belewenis van die lyf binne ruimte. Dit is 'n sintuig wat 'n kind dan later in staat stel om oor te gaan tot beweging. En dan reuk en smaak. Hulle wat so ongelooflik van hierdie verskillende sintuie. Elkeen van hulle is 'n enkel sintuig. Een vel, een vestibulaire stelsel is in twee ore, maar dit maak een waterpas, een neus en een mond. En dit ontwikkel een hart. Want wanneer die sintuie goed ontwikkel in volgorde, vir al daardie meer eenvoudige of enkelvoudige sintuie, dan ontwikkel 'n kind emosioneel. Dis hoekom voorskoolse kinders wil voel en vat en ruik en proe. En dis hoekom net papierwerk of skermwerk nie in die beste belang van 'n kleuter se ontwikkeling is in terme van skoolgereedheid. So die laaste twee sintuie is die sintuig van ore, so die orgaan is die ore en die oë, maar is die vermoë om te kan luister, nie net te kan hoor nie, maar te kan luister, en die vermoë om te kan kyk en sin te maak wat jy sien. Want jy sien, jou sintuie kry inligting uit jou lyf en uit jou omgewing, en dan moet dit vloei, dit moet opvloei in die huisie na die dakdeel toe, want in die dakdeel van die huisie is waar persepsie plaasvind. Maar wanneer ons van die dak praat, sal ek oor persepsie praat. So, tuiglike ontwikkeling ontsettend belangrik. En is baie belangrik dat 'n mens seker maak dat 'n kind hierdie sintuie in volgorde ontwikkel. Want as dit nie gebeur nie, dan is daar 'n ontwikkelingskraakie.
En dit maakt dat een kind hypersensitief is voor zekere klanken, zekere reuke, zekere gevoelens. En dit ondermijnt concentratie. Hier is baie belangrijk. Concentratie is niet ding wat net gebeur nie. Dit hang af hoe reageer een kind op sensorische inzetten. Wat gebeur met sy of haar concentratie? By sintuie alleen is niet genoeg nie. Die spieren moet ook ontwikkel. En die spieren ontwikkel ook in een volgorde. Sensories, motories, teken die sintuie moet ontwikkel, en die spieren moet leer om toepasselijk te reageer. Want as die lyfie nie toepasselijk reageer nie, is daar iewers 'n kommunikasieprobleem tussen die sintuie en die spieren. Nou, mens moet baie mooi kyk, hoe ontwikkel een kind op een fysische vlak, maar in termen van die spieren, en jou nek is die eerste lot spieren wat baie mooi moet ontwikkel. So as jy sien, jou voorschoolse kind of enige jou kleuter, sit gedurig met die kop op die hand, dan jy sê, ah, hier is een ontwikkelingskraakie. Dit wys vir my dat die spieren van die nek nog nie gesterk genoeg ontwikkel het nie, want jy moet onthou, as die kop nie stabiel is nie, kan die oë nie ordentlik funksioneer nie. Jy ook nie ordentlik kan funksioneer nie, hoe gaan jou kind lees en skryf. So, fysische ontwikkeling, jy wil hier kind met regop kan sit, jy wil hulle met die kop regop kan hou, en jy wil hulle met dit kan doen, sonder dat hulle te veel aandag of concentratie daaraan moet wy, want anderster, as hulle soveel aandag moet gee om regop te bly, hoe gaan hulle luister en weet wat vra jy, wat moet hulle doen volgende? So, fysische ontwikkeling is altyd van binnen na buiten. So, een regop stil lyfie, as mens 5 jaar oud is, as jy in graad R is, mens 5 jaar oud is, jy vir 5 minute kan concentreren, maar wie jy wat? Jy 6 jaar oud geworden het, jy vir 11 minute kan concentreren. Ouderdom plus 5. Oomblik, as jy 1, 2, 3, 4 of 5 jaar oud is, is dit 'n minuut per jaar ouderdom, maar die oomblik met jou 6e verjaarsdag, en dit gaan gewoonlik gepaard met 'n tand wat uitkom, dit wys vir ons die lyfie is bezig om gereed te word vir 'n groot sprong na die laerskool toe. So op die ouderdom van 6 is dit ouderdom plus 5 minute. Is so lang as wat 'n kind reg op 'n stoel moet sit en konsentreer op 'n werkie wat hulle nie noodwendig wil doen nie. Julle weet, in hierdie grendeltyd leer mense klomp goed van mense kinders ken. Of jou eie kinders of as jy 'n juffrou is, hoe anders die kinders reageer met eie leer. En dan kom 'n mens baie maklik agter hoe sukkel party kinders om reg op 'n stoel te sit vir 'n ouderdom toepaslike tyd. Dis 'n ontwikkelingskraakie, want jy moet altyd onthou, die brein het soveel konsentrasie, en die brein stuur konsentrasie na waar dit die nodigste is. En omdat fysiese ontwikkeling eerste is, sê die brein altyd, ek moet gaan kyk na die lyf, ek moet hierdie persoon veilig hou, want as ek hulle nie reg ophou nie, gaan hulle val en hulle gaan seer kry, maar dis terwille van oorlewing. So as daar 'n fysiese ontwikkelingskraakie is, en of die sintuie, of die spiere, dan sukkel 'n kind in graad R, huppel, sukkel om te galop, sukkel om te kruip en hulle kop rond te beweeg sonder om op te hou kruip en eers die kop te draai en dan aan te hou kruip. Dis 'n kind wat sukkel om 'n bal te vang of 'n bal te skop en nie 'n bal meer teen die lyf te vang nie, selfs 'n tennisbal weg van die lyf af te vang. Dis alles aanduidings dat daar nie kraakies is op 'n fisiese vlak nie. Maar wanneer 'n kind baie meer lê en kop steun, en wanneer hulle eintlik nie so gekoördineerd loop, nie gereeld in iets vas loop, of struikel of so, dit is 'n aanduiding, dat die kind 'n kraakie, of 'n paar kraakies, op 'n fysische vlak het. En wie wat gebeur dan? Dis kraakies wat dwars deur hart loop, want die oomblik wanneer 'n kind sy lyf lekker ontwikkel, dan voel sy hartjie sommer trots op homself, en ons ontwikkel outomaties selfvertroue en 'n positiewe selfbeeld. Maar wanneer 'n kind ontwikkelingskraakies op 'n fisiese vlak het, dan is hulle emosionele ontwikkeling so raps agter. En as hulle emosionele ontwikkeling raps agter is, is hulle geneig, onthou ek praat van graad R, ons praat oor skoolgereedheid. So is 'n graad R kind wat 'n fisiese kraakie het, op 'n emosionele vlak is hulle afhanklik. Hulle wil die hele tyd aan iets vashou. Dis partykeer 'n kombers, dis partykeer 'n teddy, dis partykeer 'n dummy, dis partykeer 'n bottel, dis partykeer selfs nog 'n doek. Maar hoekom hou hulle so vas? Want hulle voel nie ek is sterk genoeg in myself om self reg te kom nie. En dis ook die kinders wat baie keer ontwikkelingskraakie as hulle so afhanklik is van terugvoer en bevestiging. Kom ons kleer gou in. Moet ek inkleer, mamma? Ja. Kom ons kleer in met rooi. Met rooi, mamma? Ja. Is hierdie 'n rooi potlood? Ja.
Je weet dat kind wat die hele tijd bevestiging soek en een graad R kind is een rooi lig. So rooi lig wat sê ons met aandag gee voor hierdie kind skoolgereed gaan wees op emosionele vlak, want in graad 1 kan die juffrou nie vir elke kind elke keer bevestiging gee wanneer hulle bevestiging nodig het. In graad 1 moet kind so sterk voel in hulle self en ek kan dit self doen. Ek het nie iemand nodig om my die hele tyd te help nie. Ek het nie iemand nodig wat die hele tyd vir my bevestig dat dit wat ek doen die regte ding is nie. Ek weet dit is die regte ding. Want die oomblik as die hartjie so vol is, jy weet ons sê by die Mindfulness Instituut sê ons sommer die hart lê altyd in 'n emmer. En wanneer die emmer 'n lekker stewige emmer is, want die kind se lyfie werk lekker, die kind het liefde en aanvaarding beleef, nie het nie nog steeds en die kind voel veilig, want daar is altyd 'n omgee groot mens iewers in die omgewing baie mooi na hulle kyk. Dan ontwikkel daai hartjie lekker stewig en die arm, ag en die arm. En die emmer is sommer 'n pragtige stewige emmer. Maar wanneer daar ontwikkelingskraakies op 'n fisiese vlak is, of as 'n kind nie 'n volwassene, 'n omgee volwassene het, as daar baie bekleierery is, daar baie geskellery is, of as 'n kind onveilig voel, want hulle weet nooit wanneer gaan hulle verkeerde ding doen nie, of daar is nie reëls in die huis nie, so dis chaos. 3/4 van die kinders voel 'n kind onveilig, ongeborge, weet wat maak dit? Maak gaatjies in die emmer. So vinnig as wat jy vir die kind sê, ek is lief vir jou, en bevestiging gee, so hardloop dit onderuit, en wat beteken dit? Die emmer word nooit vol nie, so hulle bly afhankelijk van hulle goedjies, van hulle proppe wat hulle in die mond druk, of van iemand spesifiek, en dan is konsentrasie, aandag gee en konsentrasie in 'n klas, ongelooflik moeilik, want hulle is eintlik die hele tyd by myself besig. So, maak dit baie, baie moeilik om maatjies te maak, want die oomblik, as 'n kind lekker emosioneel sterk en vol selfvertroue is, dan raak dit later aan so vervelig, want hulle ken alles in hulle direkte omgewing, en dan wil hulle die uitdaging hê van speel met iemand anderster, want julle weet, verhoudings is beste, 'n mens skuur die hele tyd teen mekaar, maar daai skuur teen mekaar het ongelooflike vormende waarde, en dit leer 'n kind om te wag, dit leer 'n kind om te deel, dit leer 'n kind, mens hoef nie altyd te wen nie, die saam doen is lekkerder as om net altyd die wenner te wil wees, want wanneer jou kind altyd wil wen, en wanneer jylle as gesin saam is, of jylle as vriende saam is, en altyd die fokuspunt van alle aandag wil wees, dan sê dit vir jou, daar is 'n bietjie ontwikkelingskraakies, daar in die emmer van die hart, en as het kom by sosialisering, en dan is het baie moeilik vir 'n kind in graad 1, om deel van 'n groep kinders te wees, waar hulle een juffrou se aandag moet deel, hulle moet wag, want hulle kan nie alleen aandag kry, en hulle kan nie net doen wat hulle wil nie. So, impulsbeheer, daai vermoë om te kan wag, is 'n emosionele vaardigheid, maar hy spoel oor sosiaal, wat 'n kind gereed maak, dat wanneer hulle 6 jaar oud is, en hulle saam met ander kinders in 'n klas sit, hulle hoef nie die hele tyd te kyk wat maak al die ander kinders nie, want hulle is deel van daai groep, want hulle voel deel van die groep, en nou kan hulle fokus en aandag gee. Nou, ons het nou gesê, die sensitiefste tyd om fisies te ontwikkel, is tussen konsepsie en 14 maande. Die tydperk wanneer die brein en die kind in totaliteit fisies die heel meeste groei in sy hele lewe. En dan tussen 14 maande en 3 jaar is die mees sensitiewe tyd vir 'n kind om emosioneel te ontwikkel, om iemand te word en los te maak van al hulle goedjies waaraan hulle so graag vashou, soos die bottel en die dummy en die doek en die kombersie en die hasie en die teddy en my mamma en my juffrou, myne. Want jy sien die oomblik, as 'n kind losmaak van al hierdie goed waaraan hulle so vasmaak, dan sê hulle maar ek is besig om te ontwikkel, ek is op pad na skoolgereedheid toe. Want tussen die ouderdom van 3 en 4 jaar is die sensitiefste tyd, is die maklikste tyd vir 'n kind om oor te gaan van 'n gesinsverhouding na 'n groepsverhouding saam met ander kinders van dieselfde ouderdom. Sien, as 'n kind in 'n gesin is, ouer kinders, jonger kinders, en die mens leer, partykeer is dit jou beurt om aandag te kry, die ouer een kan partykeer wag, en partykeer is dit die jonger een se beurt om aandag te kry, dan leer jy om te wag. Maar wanneer kinders 3 jaar oud is, en hulle is in 'n klaskamer, maar hulle 18 maande oud is dit chaos. Want nou is hulle 'n klomp kinders,
wat nog op die fase is, wat sê, maar ek wil alleenig aandag hê, want ek wil voel ek is baie spesiaal. Want as ek eers gevoel het ek is spesiaal, dan raak dit baie makliker, want ek weet ek is spesiaal, om deel te wees van een groep, zodat ik in graad 1 gemakkelijk is om in een groep te kan leer en niet die hele tijd die juffrou of die meneer sy aandag nodig. So, ontwikkelingskraakie, jou kind, bietjie sukkel, kinders in jou klas, bietjie sukkel om aandag te deel, bietjie sukkel om te wag, bietjie sukkel om wanneer daar reels is, by die reels te bly, vir al die reels van die speelietjie, en wanneer hulle veral die hele tyd die wenner wil wees, sê dit veel, hier is nog een bietjie ontwikkelingskraak, hier is lekker, ons het 6 maande om hierdie kind te help, om emotioneel te ontwikkel, en te weet maar, jy kan alleen, jy is sterk, jy is slim, jy kan een ding jouself doen, jy het nie altyd bevestiging nodig. Hulle sien in die socialisering, in die interactie met ander kinders, en ander mense, ontwikkel een kind altyd taal, en nou is ons uiteindelik by die dak. So die dak is verteenwoordig kognitieve ontwikkeling. En een van die groot eerste fases van kognitieve ontwikkeling is die vermoë om te kan stop. Stop wat? Stop om te beweeg, stop om te kan hardloop, stop om uit te skree, stop om te veel te praat, stop om te huil, stop. En die oomblik as jy kan stop, is daar een natuurlijke tweede ding wat gebeur. En dis taalontwikkeling. Jy moet onthou, taal is een fantastische ding. Vir die kognitieve deel van die brein, kry sensaties van die sintuie af, dit gaan deur die emotionele deel van die brein, daar waar die mure en die vensters en die deure is, tot bo by die dak, die kognitieve deel van die brein. En wanneer die sensaties van die sintuie by die kognitieve brein by die dak kom, dan vind persepsie plaas. Persepsie beteken die breinse vermoë om sin te maak van dit wat die sintuie nou net vir hulle gestuur het. Jy sien, as ek nou met jou praat, en ek praat een bykie so. Hoe gaan dit? Jy gaf met jou? Regtig, die oomblik is dit wat jy sien en dit wat jy hoor, apart na jou brein toe kom, soos wat so pas gebeur het, dan is dit wanneer daar nie sensoriese integratie plaasvind nie. Sensoriese integratie beteken, die sensaties wat ek van my verskillende sintuie afkry, word een ervaring wat op met my hartjie gelukkig maak, en dan gaan die inligting dit vloei. Inligting vloei dier die lichaam en dier die brein. Kom het by die dinkdeel van die brein uit. En dan, as die brein dit wat ek beleef het, baie akkuraat kan verteenwoordig, hulle kan prentjies maak daarvan, die klank kan precies reg wees, en dit is gelyktydig. Dink 'n bietjie aan koek eet. Sê nou maar jy eet koek, en jy kyk hoe lyk die koek, en jy proe die koek, maar die hoe die koek lyk en hoe die koek proe, kom nie gelyktydig by die brein uit, dan gaan jy nie weet dat die koek so proe nie, want dit is losstaande ervaring. Persepsie is 'n baie ingewikkelde ding. Ons kan miskien op 'n ander keer baie pertinent net oor persepsie praat. Maar die groot ding van sensasies en persepsie in die brein, dit ontlok gesprek. Dit beteken, dit laat jou praat, maar dit wat ek nou net beleef het, wat het ons hierdie naweek gedoen, wat het ons vanoggend gedoen, wat was lekker, wat was sleg geweest. So, taalontwikkeling is inherent deel van die dak en is die basis van kognitieve ontwikkeling nadat die kind impulsbeheer ontwikkel het. So, nou is die kind in totaliteit ontwikkel en as ons kyk na skoolgereedheid, kyk ons nie net na kognitieve ontwikkeling nie, dis 'n klein deelkie van die kindse ontwikkeling. Ons maak seker, daar is geen ontwikkelingskraakies. In die fondasie, fisiese ontwikkeling, in die mure nie, in die vensters nie deure, emosionele en sosiale ontwikkeling, en ons maak seker, as daar die kraakies onder is nie, dat daar nie 'n kraakie bo in die dak begin het nie, want wat partykeer gebeur, is 'n kind se huistaal, is een taal, ouers wil hê, die kind moet die volgende jaar in 'n ander taal in graad 1 gaan leer. As 'n kind die taal nie kan verstaan en ordentlik praat in vol sinne nie, dan is dit regtig 'n bietjie soos kindermishandeling om te verwag dat so 'n kind in graad 1 daar 'n taal wat hulle nie kan verstaan of praat nie, leer lees en skryf. Dit is regverdig nie. So dis ontsettend belangrik in terme van skoolgereedheid, dat wanneer 'n kind geassesseer word, en wanneer ons 'n kind ontwikkel in graad R, dat dit in voorbereiding is vir die taal waarin die kind gaan leer in graad 1. So as ons by die Mindmoes Instituut 'n kind assesseer,
of evalueer vir skoolgereedheid, is het altijd binnen een taal. Een kind is niet schoolgereed nie. Een kind is schoolgereed in Afrikaans. Een kind is schoolgereed in Engels. Als ik die meeste van jullie op hierdie stadium van toetsen in vir skoolgereedheid in Spaans, ja, praat Spaans vlot, maar ik jok. Maar sê nou maar ek sou kon, dan sou baie van jullie nie skoolgereed gewees het in Spaans nie, maar jullie is dalk skoolgereed in Afrikaans of Engels, verstaan jullie? Skoolgereedheid is altijd in 'n taal. En skoolgereedheid wys eintlik vir ons, het is hierdie kind gereed vir hierdie groot sprong van voorskool na graad 1 toe, want in graad 1 is daar simbole. En daai simbole het iets te doen met So die simbole van graad 1 is taal, maar dit is die prentjies van taal. In graad R is ons curriculum vir graad R dui baie duidelik aan dat al wat 'n graad R kind moet kan lees is hulle eie naam. Hoekom? Hulle is die belangrikste persoon in die hele wye wêreld. En dis hulle eerste woord wat hulle leer is die hoe lyk my eie naam om te lees en om te skryf en dit is dit vir graad R. In graad R met die kind die klank van taal leer. Met ander woorde, auditieve persepsie. Hulle moet klanke kan onderskei. Hulle moet kan speletjies speel ek sien iets met my kleine oogies wat begin met. Dit is auditieve persepsie voor skools. Dis toepaslike lees en skryf. Want die prentjies van taal is iets wat in graad 1 geleer moet word. So wanneer 'n kind vir jou wys met sy lyfie dat daar een paar ontwikkelingskraakies is. As een kind sy lyfie vir jou wys, dat die sintuie werk nie so lekker, die kind word vreselik makkelijk oorweldig, of die kind sy spiere wys vir jou, maar die kind kan nie een bal weg van hulle lyfie afvang nie. Die, goed wat ons reeds vroeger genoem het, hulle sikkel om te huppel of galop, hulle sikkel om op een been te staan of oor een balansbal te loop, hulle stamp makkelijk teen meubels vas, hulle lyk net lomperig. Sê vir jou, die kind het 6 maande. Ons moet aandag gee op jou kind se fisiese ontwikkeling, want as daar 'n kraakie in die fondasie is, dan kraak hy dwars deur die mure al die pad op tot die dak, so dit affekteer 'n kind emosioneel, dit affekteer 'n kind sosiaal, en dit affekteer 'n kind op 'n kognitiewe vlak. So, wanneer 'n kind, as daar 'n ontwikkelingskraakie fisies is, dan wys dit vir ons baie sterk emosioneel, want een kind is huilerig, en een kind is tantrumgooierig, en een kind is geneig om hyperafhankelijk te wees, en dan sien jy die pijlkie hardloop glad nie na die dak toe nie, want wanneer die haarkie nie gelukkig is nie, dan draai inligting in die emotionele deel van die brein, en een kind gaan oor tot aksie. So hulle skree, hulle slaan, hulle skop, hulle byt, hulle slaan deure toe, huil vreeslik baie, en is baie, baie afhankelijk, en vra ontsettend baie aandag. So dit ondermyn die kindse vermoë om die dak of die kognitiewe ontwikkeling lekker in plek te sit. Maar wanneer die kindse hartjie gelukkig is, en wanneer die kind veilig voel, en wanneer die kind voel, ek pas tussen my maatjies, want ons praat dieselfde taal, want ons kan mekaar verstaan, en ons kan lekker stry en lekker reels maak, verspeletjies is die kind se kognitiewe ontwikkeling en aanvanklike taalvaardigheid is besig om so mooi te ontwikkel dat lees en skryf hulle wanneer hulle in graad 1 is, word lees en skryf sommer 'n maklike outomatiese vaardigheid. By Mind Moves skoolgereedheid by die Mind Moves Instituut is ons vreeslik gekant teen aktiwiteite. Ons moet gou net sê, daar is 'n baie groot verskil tussen 'n aktiwiteit en 'n vaardigheid. Aktiwiteit is goed wat kinders doen, vaardighede is vermoëns wat hulle bou. So, aktiwiteite kan lei tot vaardighede, maar baie keer, veral nou in grendeltyd, is kinders verskriklik besig met aktiwiteite, maar hulle is nie noodwendig besig om spesifieke vaardighede te bou. So, by skoolgereed by Mind Moves, is ons baie sterk daarop ingestel, dat kinders hier in Mei maand en Junie maand, ons doen 'n siftingstoets met die kind en ons lei ouers en onderwysers en ander mense ook op om 'n kind wat in graad R is
een siftingstoets met hulle te doen, zodat so de mens kyk wat er graad, wat er skoolgereedvaardighede is klaar in plek, is iets emotioneel, sociaal en cognitief, en wat er vaardighede het ek nog 6 maanden oor om aan te werken, om te kijken of een kind gaan gereed wees aan die einde van die jaar. Hier is een vreemde jaar, en hierdie vreemde jaar vraag dat ons baie meer aandag aan die kind gee op een fysische vlak en emotionele vlak, as wat ons aan een rits tafelkie werk doen. Jy moet onthou cognitieve vaardigheid verwijs na goed soos legkaartbou. Dit wijst na pennetjiesbord. Dit is voorbereidende lees en skryf. Dit is toepasselike lees en skryf in graad R. Dit is wanneer een kind een legkaart bou en die stukjes uitsorteer, die hoeken, die reguitstukke, die middelstukke, is een graad R kind bezig om te lees, wanneer het uitsorteer, en wanneer hulle begin bou, is hulle bezig om ouderdom toepasselik te skryf in graad R. So moet die ding papierwerk en vooral werksblaaie of inkleerboeken is ouderdom specifiek. Het is heerlijk voor een kind om dit soms te doen, sommer net vir pret. Maar het is niet die beste ding om in een graad R kind sy leven te doen. Wat beter werk is as ons aandag gee aan een kind sy fysische ontwikkeling, zodat hulle kan regop en stil sit, hulle emotionele ontwikkeling, zodat hulle voel, maar ek kan een werkie doen, al word hy selfs een bietjie moeiliker. En ek kan wacht, want ek het impulsbeheer ontwikkel. Want as daar die twee goed in plek is, lyfie wat lekker onder beheer is, hart wat warm klop en vol selfvertroue is, dan is konsentrasie en kognitieve ontwikkeling baie, baie makkelijk. So, taalontwikkeling, kognitieve ontwikkeling loop hand aan hand. As dit in plek is, is een kind baie makkelijker gereed wanneer hulle graad 1 toe gaan om te begin leer om te lees en skryf. Ek sê vir jou baie dankie dat jy vanmiddag saam met ons gekuier het. Ek hoop jy was iets in wat vir jou kan van waarde wees, want in die dak sit daai ou aaklige moeilike goed waarmee kinders so baie keer sukkel, wat simbole is. Dis die prentjies van taal. Maar kinders moet eers die klank van taal mooi bemeester voordat die prentjies van taal kan bemeester. En daarvoor het hulle jou nodig vir gesprek. Julle sien, e-leer is 'n fantastiese ding. En het is wonderlik om vaardighede in te oefen. Want die herhaling en herhaling bou vaardigheid, vooral as dit ouderdom toepaslik is. Maar daar is niks soos om saam met 'n omgee groot mens, wat my juffrou is, my papa of my mama, of selfs my ouer boetie, of my opa, my ouma is, maar omgee groot mens, wat hier na by my sit, raai harkie ontwikkel, sodat dit baie makkeliker is om te konsentreer en te leer van die simbole. Nou, simbole, voor school het ons gesê, ja, dis vorms en kleur, dis die kolle wanneer ons met die dobbelsteentjie speel, daai is wonderlike, toepaslike leer voor school. En dit is een toetrede tot simbole, en natuurlijk, die beste simbole, is die simbole in 'n graad R kind sy eie naam. So, dankie dat julle saam met ons leer, rondom skoolgereedheid, want wanneer een kind gereed is vir graad 1, is daar die kind se kans om sukses te beleef ongelooflik groot. Wanneer een kind se kans om sukses te beleef baie groot is, gaan dit baie dikwels gepaard met 'n tand wat uit is. Is dit nie ongelooflik hoe die natuur werk nie? Wanneer die tande begin gaan, hardloop dit gewoonlik saam, met een kind, as die kind die geleentheid gekry het om fysies te ontwikkel, aan dit gewoonlik saam, het ek raak gereed, ek raak skool gereed vir graad 1. Hierdie onderwerp is so, ek is so passievol, dat ek my keel hier in die droogte ingepraat het. Ek hoop julle het lekker saam met ons geleer, en ek hoop julle gaan 'n pad saam met ons stap, by School Readiness at MindMoose. Want ons bied e-leer aan vir ouers, wat in grendeltyd bijvoorbeeld hulle eie kinders kan sif en kyk, is my kind se vaardighede op pad? Is my kind op pad na skoolgereedheid toe en waaraan moet ons meer aandag gee? Ons het 'n paar boeke. Ons is daar om 'n pad saam met jou te stap. Party goed betaal jy, party goed betaal jy glad nie met die mindfulness instituut nie. Ons is daar om 'n pad saam met jou te stap, sodat jou kind in graad R floreer, sodat jou kind in graad 1 nie kan wag om te leer van simbole nie, want jou kind is gereed daarvoor. Dankie dat jy genoeg omgee om 'n Vrydagmiddag op te offer
om te luister na iets oor skoolgereedheid. As jy vraag het, en jylle vraag ingestuur het, die vraag word apart geantwoord, en ons gaan het op Facebook plaas vir jou, zodat jy weer kan luister of weer kan kyk. Die wonderlijke naweek, mag jy die kind een heerlijke drukkie. Gemaak seker, jylle bak hierdie naweek iets saam.